afstand speel 'n baie groot rol in ons lewens. Wanneer ek bereken wat dit my kos om werk toe te gaan, selfs om vir vakansie te gaan, want ons weet allemaal dat petrol is nie baie goedkoop nie, het 'n afstand effek 'n groot rol in ons lewens. Maar nie net wanneer ek die afstand af bereken om by 'n bestemming uit te kom wat 'n groot rol in ons lewens speel nie. Maar selfs afstand in verhoudings speel baie groot rol en het 'n groot invloed in my menswees. Maar nie net 'n verhouding met mense nie, maar selfs in my verhouding met God speel afstand 'n groot rol. Want soms voel God ver van ons af, maar baie aan die keer ook naby aan ons. Maar ons emosie hoef nie wipplank te ry wanneer dit kom by God nie. Want daar is goeie nuus vir ons. En die goeie nuus is dat die kruis het die afstand weggeneem. Ons hoef nie meer te voel dat God ver weg is van ons nie. Want die kruisgebeure het gemaak dat die afstand dan nie meer in afstand is nie. God is nou by ons, rondom ons, met ons. Jesus kom en hy praat met die disippels in Matteus 28 vers 16 tot 20. Nadat hy gekruisig was en opgestaan het uit die dood, voordat hy in die hemel opgaan, sê hy, kom die disippels by mekaar en hy sê vir die volgende. Die 11 disippels het na Galilea gegaan, na die berg waarheen Jesus hulle ontbied het. Toe hulle hom sien, het hulle hom aanbid, maar sommige het getwyfel. Jesus het nader gekom en vir hulle gesê, aan my is gegee alle mag, in die hemel en op aarde. Gaan dan en maak disippels van al die nasies, deur hulle te doop in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees, en hulle te leer om alles te onthou wat ek julle beveel het. En kyk, ek is met julle altyd daar tot aan die volëinding van tyd. Jesus maak die belofte hierso, om vir ons te beloof dat hy met ons is, altyd tyd. En ons hoef nie te voel dat hy ver van ons is nie, want hy sê hy is met ons. En wanneer ek en jy voel dat hy nie met ons is nie, of ons voel dat ons teen 'n plafond vasbyt, of ons voel dat God ons nie hoor nie, onthou die woorde van Matteus, wat hy sê hy is met ons. Dus bestaan daar nie meer in afstand nie, want toe Jesus bekend gemaak is aan hierdie wêreld toe hy gebore is, wat het hy 'n naam gekry met die naam van Immanuel, wat beteken God met ons. En dit is wie hy werklik is, Immanuel, God met ons. En ek wil dit by jou tuisbring, om altyd te weet, God is met jou. Kom ons bid saam. Here, baie dankie, dat ons kan weet, God is met ons. Hy is nie ver nie. Hy is nie op 'n ander plek, dat hy ons nie hoor nie. God hoor ons. En ons dankie daarvoor. In Jesus' name, amen.